Lieve gemeente, baie welkom by vandagse erediens uitsending. Vir elke van u wat inluister vandag, sê mag die Here ons seën. Mag hy ons vooruitgaan en mag God se gees ons leer. En ek wil vir jou ook wat dalk nie deel is van ons gemeente nie, wat dalk inluister, wat dalk op hierdie ding afgekom het ergens op YouTube of so, sê baie welkom vir jou ook. Mag jy ook vandag gevoed word en mag jy opgelei word om 'n disipel van ons Here Jesus Christus te wees. By ons gemeente het ons die gewoonte om vir lidmate met wie ons wil meeleef, een bos blomme te gee. Hierdie week se virtuele blomme gaan aan Katrie Hamman. Sy het 'n rugoperasie gehad en sy is Vrydag ontslaan en sy is weer by die huis en ons is baie dankbaar teenoor die Here dat die operasie goed gegaan het. Katrie, Jacques en julle kinders, ons dink aan julle en word gou gesond sodat jy gou weer op die been kan wees en jou rol kan vervul in hierdie samelewing waarby jy betrokke is. Ek wil vir jou vra om bietjie in die boodskapper te gaan loer. Ons het een van die dae die huis geloof, die Hebreë 25ste rond, en hierdie keer is dit vir die hoërskoolkinders, maar dit gaan oor mentorskap. En ons wil dit fisies en prakties doen, ons het dit so 2 jaar terug ook gedoen, waar ons elke van hierdie kinders van ons, wat in die hoërskool is, mentors kry. So dis die burger asseblief van die boodskapper, en steek jou hand op as jy graag 'n mentor wil wees, gesels met my of met Lydia Sander. En dan wil ek vir jou sê dat ons is nog al van level 5 af is ons gemeente besig om oordenkings op te laai op ons GKBO oordenkings kanaal op YouTube. Dit is 'n manier waarop ons elke dag van maandag tot saterdag 'n oordenking oplaai wat uit God se woord uitkom waarin ons mekaar bemoedig en versterk. Kyk gerus uit daarvoor as jy nog nie weet daarvan nie. En dan is ons besig met ons nuwe reeks. Ons het laasweek begin, gaan nou 'n bietjie baie meer daaroor sê. Maar ons is besig met 'n reeks oor disipelskap. Julle sal sien dat vandag se dissipline of se fokus of se ritme waarby ons gaan stil staan, gaan oor die dissipline van ontdekking. So ons het ook die kaartjies wat ons wil 'n bietjie vir jou groter maak en ons het skoene want dit gaan ook daaroor om soos 'n reisiger wat ontdek en wat om elke hoek en draai 'n nuwe berg of 'n nuwe avontuur te soek. Het ons as disippels is ons geroep om die Here op te soek, te ontdek wie hy is en wat hy in sy woord vir ons daaroor sê. Mos 'n bietjie later gaan ons daarby stil staan. Kom ons as gelowiges begin deur saam net te bely. En ons bely dat al ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader, deur sy seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons gaan vandag en ons maak die Here se naam groot. Hy is lofwaardig en daarom sing ons as gemeente saam lied 2 en 5. Sommige al 5 die verse en julle sal sien net hoe mooi hierdie lied aansluit by dit wat ons vandag met mekaar gaan deel uit Kolossense 1. Kom ons sing dit hartlik saam tot eer van die Here. En daarna gaan ons soms geloof bely.
tijdens lockdown het ons hierdie opname gemaakt van ons geloofsbelijdenis. Kom eens luister dan al, en jy kan in jou hart, saam met hierdie gelovigen wat in ons gemeente is, hierdie volgende belijdenis sê, is die 12 artikels, en jy kan in jou hart sê, ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enigste gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lijden van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en een ewige lewe. Gemeente, ek wil vandag met ons kleinkinders weer die 10 gebooie inskerp. Nou, ons het dit al verskeie kere met skyfies gedoen, maar vandag wil ek met my hande vir jou die 10 gebooie leer. Ek het dit vir Carleen gevra, dat sy dit by Henning Venter aanvra, en Henning het dit toe gestuur, en dit is so'n mooie manier om die Here se wil vir ons lewe te onthou. Want hierdie wet wat die Here vir ons gegee het, is soos 'n opsomming van hoe die Here wil hê ons as sy gemeenskap moet saamleef, as sy kinders moet saamleef. En kan jy jou verbeel, as ons so leef, wat 'n wonderlike voorreg en vreugde sal dit nie wees, dat die gemeenskap net sal floreer en dat het sal goed gaan. So hierso is die 10 gebooie. Die eerste gebod sê, daar is net een God. Nou, dit is makkelijk. Een vinger, een God. Die tweede gebod sê, daar is een God, maar ons mag van daai God, ons mag geen ander gode aanbid nie. So die mag net een God aanbid, en dit is ons Here wat ons ken, wat ons belei, soos hy in die skrif ons leer, maar ons mag geen ander gode aanbid nie. Nee. Die derde ene gaan oor die naam van die Here. Die Here sê sy naam is spesiaal, en dit mag sommer net so misbruik word nie. So dit gaan so, drie gaan oor 'n tronk, nee, tralies voor 'n tronk, en dit is 'n hand voor jou mond, wat sê, ons moet kyk wat ons sê, ons mag nie die Here sy naam, of sy kinders, die Here sy naam misbruik, maar ook sy kinders afmaak of slecht sê. Die vierde gebod, dis die vier vingers, dan moet so by mekaar sê, dan is dit soos een toring, soos een kerktoring, as jy jou verbeelding gebruik. Die Here sê vir ons dat ons sy Sabbat moet eer. Nou in die Nuwe Testament leer Jesus vir ons dat hy ons Sabbat is. Sabbat beteken rus, nee, dat ons in hom moet rus. En ons kom as gelowiges by mekaar op 'n dag wat ons gekies het, wat vir ons gerieflik is, soos Sondag. En dis die dag wat ons as gemeente ons rus in Jesus vind, nee. En wat ons saam by mekaar kom om die Here se naam groot te maak. Die vyfde gebod gaan sê, eer jou vader en jou moeder, nee. Ons moet respek hê vir die mense wat bo ons gesit is, nee, kyk hierso, die vyf op die kop, soos die koning se kroon, en alles, ma en pa en onderwyser, almal wat bo ons gestel is, ons moet vir hulle eer. Die sesde gebod, is die ses vingers, jy sit dit by mekaar so, en die Here sê, jy mag nie moord pleeg, nee, lewe is vir hom baie belangrik, daarom mag jy nie mense doodskiet nie. So die sesde gebod, of ses en mes ryk ook, maar die sê, die lewe is kostbaar, ons moet respect hê vir lewe, en daarom mag ons die lewe neem nie. Die sewende gebod, ek kan dit op twee maniere sien, maar kom ons verduidelik hierdie ene, dit is soos een ploeg, soos een eg, jy mag nie eg breek nie, sê die Here. Nou, eg het een ding wat die grond ontploeg, en ding wat om stabiliseer, wat om vasthou. So het die mama en die papa, en as een van dit gebreek is, poef, dan kan jy nie meer die werk doen nie. En die Here sê, hy sit die mama en die papa by mekaar, en sy wil is dat een mama en een papa nie van mekaar af moet weggaan nie, nee, en dit is die Here se wil, in die sewende gebod. Die agste gebod, kan jy so maak, is die agt, nee, daar so sy, met twee vingers, is die agt, is boeie, dit sê, dat die Here sê, maar elkeen het besittings, en hy geef vir ons elkeen, maar ons mag nie in steel, nee, so as jy steel, dan gaan jy tronk toe, dan is boeie, nee. Die negende gebod, gaan oor die kostbaarheid van waarheid, die Here sê die waarheid is van baie belangrijk, nee, en hierso kan ons dit vergelyk, met hierdie vingers, kyk, hoeveel vingers is hier so, hoeveel sien jy? Wel nie, sien, 9 nie, want ons hou ons gewoonlik so vast, en sê ons, nee, ons moet nie leens vertel nie, nee. So hier so is, eintlik die 9de gebod, sê, daar is 10 vingers, maar eintlik is daar 9 vingers, nie. En ons mag nie jok nie. En dan die 10de gebod, 10 vingers, sê baie makkelijk, ok, maar,
Dit is haar kind, nee, waar die koekieblik op boos en ek wil net daai koekies vir hy hê. Die Here sê ons moet tevrede wees met wat hy vir ons gee. En daarom moet ons nie begeer nie. Maar weet jy, liewe geloofskinders, dat hierdie is, die Here sê, ons moet dit gehoorsaam, ons kyk nie altyd reg nie, nie waar nie, want ons begeer partykeer nie, of ons steel partykeer. Of partykeer gebeur dat ons mama en papa nie meer by mekaar is nie. Of ons gebruik die Here se naam dalk uitdruk. Of daar is mense wat moord pleeg. Nee. Of daar is mense wat ander goed aanbid. Geld en mag, sukses en sulke goeders. Mense, kom ons kyk nie altyd reg nie. So wat moet ons maak? En die Here sê, ons moet dit gehoorsaam, ons kyk nie altyd reg nie. Maar nou leer hy vir ons in die Bybel dat die Vader, nee, het vir Jesus sy seun gestuur om vir ons sondes te kom sterf. En hy die wet in volle gehoorsaam in ons plek, nee. Daarom is daar vergifnis vir ons oortredinge. En kan ons na die Here toe gaan en sê, Here, ek is baie jammer dat ek egbreuk gepleeg het, of gesteel het, nee. Of dat ek nie my ma en my pa geëer het nie. En so kan ons aangaan, nee. En dan kan jy weet, daar is vergifnis, en die Here sê, dan moet ons dit net nie weer doen nie. En ek dink is goed, as ons as gemeente vandag, hierdie Psalm 25 saam sing. Wat sê Here, u woord, nee, leer my u weg, leer my u weer, want ek wil graag op u pad bly, maar u gees moet my bystand daarby. So kom ons sing Psalm 25, die tweede spreuk, vers 2 en vers 4. Kom ons bid saam vandag, dan vra ons die Here om ons te lei met dit wat ons vandag met mekaar gaan deel. Hemelse Vader, ons kom vandag na U toe as ons enigste Here. Ons het U wil gehoor, ons het bely dat U regeer, dat U leef. Here, wat 'n wonderlike voorreg om U naam, wat groot is en heilig is, aan te roep. En Vader, ons wil vandag, soos ons nou gesing het, en gevra het, leer my Heer die regte weer. Vir ons vra dat U ons ook nou verder, as ons na U woord luister, dat U ons gedagtes by mekaar sal hou, dat ons sal hoor wat dit is wat U sê, en dat ons reeds nou al hierdie fokus, hierdie ritme van om U te ontdek, dat ons reeds nou al in hierdie boodskap van U sal leer, en dat ons dit sal deel maak van ons lewe, en dat het ons lewe sal verander, en dat ons op ons beurt weer dit wat ons vandag gehoor het met ander mense kan deel. So maak ons gedagtes oop, Vader, wees asseblief ook met my vandag, wat die woord bring,
dat ons het eerlijk en oprecht sal doen, tot eer van U groot en heilige naam. Ons bid het in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus aan die Heer. Amen. Gemeente, ons gaan vandag weer verder met hierdie reeks wat ons mee begin, die discipelskap, om een discipel te word en een discipel te maak. En ons het verlede week gekyk na wat het is, wat is een discipel, wat beteken dat Jesus sê, volg my, en die opdracht dat ons moet discipels maak, ons het dit baie duidelijk, met Reinders vir ons het uitgespel verlede week. Maar nou is het so dat as jy iemand volg, dan moet jy nou seker weet wie die persoon is wat jy volg. Jy moet seker weet wie is hierdie Jesus, hierdie meester wat jy as volgeling en discipel dan nou volg. So vandag se tema is dan die discipline van ontdekking. Maar discipline is een snaakse woord vir ons. Kom ons sê, dit is een ritme, dit is een focus. Dit is iets wat jy in elk geval doen, maar vandag wil ons met mekaar iets lever hoe om dit te doen dalk in die einde en een bietjie praktisch te raak dalk. En jy sien, dit is super belangrijk om die regte meester te volg, soos wat hy homself aan ons bekendstel. Nou, baie van ons het een beeld van wie Christus is, maar hier is baie belangrijk. Wat baie keer gebeur is, en misschien in die eeuwe heen, is dat mense het die gedachte of die idee van wie Christus is, en hulle maak het eindelijk op, want hulle het een sekere behoefte, en hulle wil een sekere ding aangespreek heen in hierdie lewe. En daarom is het baie moeilik dan, want hoe volg jy iets wat jy self skep? Nee. So, en dier die eeuwe heen het baie mense beelde, of Jesus probeer uitdruk in sekere beelde. En hier is een paar beelde wat ek nou vir jou gaan opruk hier so op die skerm, van mense wat verskillende sienings van Jesus gehad het. William Holman, Light of the World bijvoorbeeld, nee, want hierdie Jesus wat klop aan die deur, geduldig wacht vir ons, nee. Warner Solomon's Head of Christ, hy is mooi vir die oog, maar dat is niks radikaal van hierdie Jesus, nee. Of Jesus, Sacred Heart van Pompeo Batoni, wat die klem op die goddelikheid le, meer as op die menslikheid. Of Jesus, the computer model by the BBC, wat in sy naam is Son of God, maar dit is net een normale man van Galilea, dit is niks snaaks van hierdie man en mens nie. Nou, Jaroslav Pelikan, of Jaroslav Pelikan, dit is sy boek, Jesus Through the Centuries, hy sê baie mooi vir ons hoe elke tydperk die behoefte wat hy gehad het aan verlosser of Messias uitgedruk het in hierdie beelde wat jy nou gesê, of in die tekenprent sê. Maar is dit Jesus? Is dit die soort Jesus wat ons moet volg? Is dit hy wat vir ons opgesteken staan in die geskrifte? So kom ons gaan vandag en ons delf in een tekst in, om te gaan kyk, wat sê die Bybel self vir ons? Wie is hierdie Jesus wat ons volg? En dat ons van hom leer. En vandagse gedeelte gaan ons saam lees uit Kolossense 1 uit. Net 5 verse. En hierdie verse is een fantastische plek mee te begin, om te ontdek wie hierdie meester is wat jy volg. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste, verhewe bo die hele skepping. God het deur hom alles geskep, wat in die hemel en op die aarde is, alles wat gesien kan word, en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy al daar, en deur hom bly alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam, van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan, hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, so dat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wees in hom te woon, en om deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy Seun aan die kruis het hy die vrede herstel, deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Dit is ons skrifgedeelte so ver, maar ons gaan meer focus vandag op die eerste gedeelte, vers 15 tot 17, as die tweede gedeelte, maar geloof in my, hierdie gedeelte is gelaai. Nou gemeente, die Seun is die beeld van God. Dit is die eerste ding wat ons lees. Nee, so, as ons dan nou wil weet wie Jesus is, dan begin Paulus dier vir ons in Kolossense te skryf, want nou hierdie is een gemeente wat aan vele godendom gegroei, was baie gode gewees, en so hy maak hier so, hy sê, die Seun, hierdie Jesus wat hy verkondig, is die beeld van God. Ons lees dat hy nie, of ons lees dat God sê, maar hy nog nooit gesien kan word nie.
So reg in die Ou Testament gaan jy vandag klomp dinge hoor van wat die mense geglo het oor wie God is. En dan kom Jesus en dan sê, maar wat is ek? Wat net sê, en dis wat ons vandag by stilstaan, wat by deel 1, is om te kyk dat Jesus is God. Nee. So, ons tel in hierdie woorde op in hierdie gedeelte, byvoorbeeld waar hy sê, dat God het in sy volle wese, het hy in hom geblei, was teenwoordig in hom, in sy volle wese. Ons tel op in Johannes 1, wat sê, dat die woord was by God, en die woord was self God. Nee. So hierdeur, sê Jesus, hy is God self. Nee. Hy is die een wat vir ons die karakter van God kom wys, toe hy aarde toe gekom het. Hy het vir ons kom wys wie God is, want ons kon God nie sien nie, maar God het deur Christus, wat God is, vir ons kom wys wie God is. Weet, en ek dink so baie in hierdie aanhaling van N.T. Wright, wat so mooi sê oor hierdie menswording van Jesus Christus, en dat hy eintlik God is. Nee, hy sê, we must again and again look into the human face of Jesus of Nazareth, until the awesome knowledge becomes over us, wave upon terrifying wave, that we are looking into the human face of the living God. So die eerste ding wat ons hier so sê is, en ek gaan nou 'n bietjie uitbrei, is ken Jesus, ken God. En die volgende ding wat God sê is die feit dat hy die eersgeborene in die skepping is. Het jy dit gelees daar? Die seun is die eerste, die ou vertaling sê die eersgeborene. Nou kan ons baie maklik dink, maar ok, so Jesus is eerste geskape voor die skepping. Nee, hy is eerste gemaak en toe die skepping en daarom is hy die eersgeborene. Maar dis glad nie wat hier staan en wat hier bedoel word. En so teendeel, dit is wat die Jehovah getuies glo. En so Jesus is belangrik, maar hy is definitief nie die seun van God wat van alle ewigheid af al bestaan nie. Maar die eersgeborene beteken, Jesus het die reg van die eerste kind. Nou, dink bietjie aan daai tyd. Nee, die eerste kind was bitter belangrik geweest. Hy het alles geërf. Hy het die hoogste eer gekry. Hy was die belangrikste geweest, nee. Alles het rondom hom gedraai. En hierso as Paulus hierdie woord gebruik, wat sê maar Jesus is die eersgeborene oor die skepping of van die skepping, dan beteken dit hy die hoogste eer in die skepping, hy is oor die skepping. En net daarna verduidelik Paulus vir ons en dan sê hy maar hy Jesus is die een deur wie alle dinge geskape is. Nee, en ons weet en hy sê dat God en hy vanaf altyd af bestaan. Hou 'n bietjie daai teks oop langs jou vandag, nee. Gaan jy sien wat daardeur bedoel word. So, is 'n wonderlike ding wat die Here van homself hierso sê. En die tweede ding wat ons hierso optel, wat sê dat hy God is, is in soveel woorde kan ons sê dat ken vir Jesus, ken die Skepper. Het jy dit opgetel in Kolossense? Dit staan so mooi en so duidelik daarmee, dat hy sê, Jesus, of die Vader, God, het geskep. Nee, ons lees dat in die begin het God die hemel en die aarde geskep deur te spreek. Want hy en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Nee, hy het woorde gebruik. En dan verduidelik Johannes vir ons, maar in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Nee, en dan kyk wat staan daar so. Hy sê, alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Nee, so hy het alles gemaak. Hy het die gesag oor alles. Alles behoort aan hom. Alles is deur hom en vir hom gemaak. Ek en jy ook. Weet jy, ek dink, as mens bietjie sukkel met lewensdoel, om uit te vind wat jou lewensdoel is en wat God se wil vir ons lewe is, dan tel ek dit nogal baie sterk op hierso dat as alles bestaan deur hom, as gevolg van hom en vir hom, dan is ook my en jou lewe vir hom, so omdat hy alles gemaak het en ontwerp en in stand hou, behoort alles aan hom. Nee, behoort jy aan hom en lewe jy vir hom, vir sy eer, so dat hy kry al die eer, jy is gemaak vir sy plesier. Hy het mag, nee, hy het eer, hy het heerlikheid, hy het die hoogste gesag, supremacy is Engelse woord, nee, oor maghebbers, konings, regerings, in die dag gewees, massive statement, wat die Here hierso maak. Maar dat ontwikkel hierdie ding nog verder, want nou sê ons, ken Jesus, ken God, ken Jesus, ken die Skepper, ken Jesus, ken die onderhouer. Kyk wat sê Paulus vir ons hierso van Christus, nee. Hy sê,
Hierdie tekst gaan verder. Hy sê, Christus is ook die een wat alles by mekaar hou en in stand hou. Die in stand hou van alle dinge. Hy is op hierdie oomblik bezig om te werk. Nee, rondom ons. Ooral hou hy die skepping, dit wat hy gemaakt het, dit wat hy tot stand gebring het, hou hy in stand. So nou ken ons hom as die onderhouer. Kyk wat sê Hebreërs 1 vers 3. Uit hom straal die heerlikheid van God. En hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. En ons stel ook hierop dat hy nog voor alles daar was. Nee, so as ons vandag begin ontdek wie Jesus is, dan ontdek ons, maar hy is God. Hy is die een die al geskep is. Nee, hy is die logos, hy is die woord. Hy is die begin, hy was nog altijd af daar. Hy hou alles in stand, deur sy mag en sy majesteit. Nee. Ons lees in Matteus 28, dan sê Jesus self, alle mag is aan my gegee, in die hemel en op die aarde. Nee. Alles en allemaal behoort aan hom. So, dit is vir ons baie mooi, dat vers 15 tot 17, in die gedeelte wat ons gelees het, spel vir ons uit, Jesus is God. Jesus Christus is God. Hy is skepper. Nee. God het hierom geskep. Hy is die onderhouer, hy hou alles in stand. Nee, hy het vanaf altijd af bestaan. Alle mag en gesag behoort aan hom. Dit is waar. Nee, alles behoort aan hom. Nee, sy naam staan op alles geskrywe. Maar nou is die vraag, as alles aan hom behoort, waarom doen die Here niks aan die weird, swaar kry goed wat ons in hierdie lewe nou beleef? En al beleef het in die verlede. Nee, want daar is ding wat in die lewe gebeur. Die sondeval het gebeur, oorloog, Hitler, Stalin het gebeur, Rome, waarvan Paulus baie goed verstaan het, van hoe hulle mense behandel het ook, het gebeur. Nee. En toch is Jesus Here oor alles. Nee. So moet ons sin maak hiervan in die oor. Weet, en dit is precies hoe kom hierdie God, wat ons in aan bid, mens geword het. En soos daar staan in Johannes 1, het hy onder ons kom tent opstaan, het hy onder ons kom woon, nee, juist om recht te maak dit wat stikkend geword het en terug te vat wat syne was, syne is, nee, want die mag is oorgegee en hy die mag kom terugvat, nee, hy is God, nee, en omdat hy God is en omdat hy alles gemaakt het, kan hy alleen ons met homself versoen, want daar staan in die Bybel in die Romeine, dier een mens het die sonde in die wereld gekom en dier een mens het die verlossing gekom, en dit is Jesus Christus, nee. En dit was nodig, dat een mens betaal vir die straf, wat die mense oor hulle self gebring het, nee. Dit is nodig, dat iemand wat volmaak is, wat mens is, dit kom doen, en dit het sy lewe gekos. En nou moet jy verstaan, dit is God wat aarde toe gekom het, nee. As daar staan Immanuel, wat beteken Immanuel? Immanuel beteken God met ons, nee. So toe Jesus aarde toe gekom het, het hy nie sy vorige status verloor en 'n nuwe status aangeneem nie. Dit is soos ek, weet, ek is getroud met Vicky, so ek is haar man, maar die feit dat ek kinders bykry, maak nie dat ek nie meer haar man is nie, ek is nou haar man en die pa van haar kinders, nee, maar net so, Jesus aarde toe gekom, maar hy was God, nee, God was in sy volheid teenwoordig in Jesus Christus, nee, en as jy bietjie mooi gaan kyk, dan is die terme van 15 tot 17, en die terme van 18 tot 20 is baie dieselfde. Nee. Want daar staan in vers 18, as ek vir jou kan herinner, hy is die hoof van die liggaam van die kerk, hy is die oorsprong daarvan, die eerste, die een wat in die dood het opgestaan het, nee, die eerstgeborene wat in die dood het opgestaan het. Nee. Want ja, hy het aarde toe gekom om te kom versoen vir ons sondes, nee, te kom betaal vir ons sondes, hy het gedoen, maar hy het opgestaan in die doodheid. En nou kry ons die selfde woord, wat ons nou gekry het, hy is die eerstgeborene oor die hele skepping, hy is die eerstgeborene wat in die dood het opgestaan het, nee, hy is die hoogste in rank, nee, in eer, nee, en as gevolg van sy opstanding, my liewe gelowige, omdat jy glo, en jy daarin vasthou, is Jesus' opstanding, ook jou opstanding. Dit is wat sy opstanding so groot maak. Dit is ook my die eerstgeborene is. Dit is ook al die eer en die roem en die lof aan ons toekom vir eeuwig en vir eeuwig. So, ons kan eigenlijk sê in hierdie stuk dan, dat Jesus is die
het begin van alles, die wereld, die kosmos, maar die val het gebeur, en Jesus het een nieuwe schepping kom doen, op die aarde kom vestig, nee, en hy begin die kerk, nee, hy is die hoof van die kerk, hy is, en hy onderhou die kerk, nee, en hy het alles en allemaal met hom gaan versoen, nee, wat een wonderlijke boodskap, en wat een liefde, nee, dit is hoekom Johannes 3 so mooi deurkom, wat sê, want so lief het God die wereld gehad, nee, dat hy sy enigste seun gestuur het, maar dit was God self, wat vir ons mense kom sterf het aan die kruis, sodat ons die ewige lewe kan hê. So in hom het God alles herstel. Maar my liewe gelowige, nou wil ek vir jou iets wys. Ek wil hê jy moet kyk na hierdie teks wat ek hier vir jou gaan afswaai, nee, wat vir jou gaan bring hierso. Jy moet dan kyk. En kyk nou na die woorde wat jy hierso sien. Ek het dit vir jou highlight. Wat se woorde sien jy daar? Alles. Almal, voluit, volle wese, nee, dit is omvattende woorde hierdie is, kan ons sê, Paulus gebruik hier alles omvattende woorde, universele woorde, wat alles omvat, en ek wil hê, kyk na die tekst, kyk na die woorde wat gehighlight is, alles behoort aan God, Jesus is God. Hy besit alle mag. Hy besit alle gesag. Hy is die opperheerser van die hele wye wêreld, van die kosmos. Hy was vanaf altyd af daar. Hy het die hoogste gesag. En nou wil ek vir jou wys, en ek wil teer hierdie voorbeelde, dit vir jou net bietjie huis te bring. Jesus Christus, ons Here wat ons aanbid, is groter en verhewe bo elke sterrestelsel wat bestaan en wat nog ooit bestaan het en ooit sal bestaan. Hy het gesag oor die hele uitspansel wat hy die palm van sy hand vashou, sê die Bybel. Hy het gesag oor die hele aarde, van die hoogste piek, Mount Everest, 8845 meter, tot die laagste plek in die Mariana Trench wat 11000 meter onder seevlak is. Hy is verhewe bo die grootste walvis, tot by die kleinste mikroskopiese sel wat bestaan. Hy is verhewe, hy het neergesak met die leeu, die slang, die hele diereryk, visse, voëls, insekte. Nee, hy het gesag en hy is verhewe by elke weersomstandighede, tornado's, winde, hurricanes, storms, aardbewings, sneeuwstortings, die hoogste waterval en die rofste see en die grootste golwe. Hy is verhewe, hy het gesag by elke kontinent, land, owerheid, staat, munisipaliteit, streek. Hy het gesag, en hy is groter as enige leier, president, dominee, dokter, skoolhoof, diktator. Hy is verhewe bo Donald Trump, Cyril Ramaphosa, Kim Jong-un, Putin, Mandela, Stalin, Hitler. Elke sportsoort op die planeet, elke soort vermaaklikheid, elke fliek, elke film of TV-ster. Hy het gesag, en hy is verhewe bo elke universiteit, dekaan, rektor, beurse, graad, matriekuitslaag. Hy is verhewe oor finansies, besigheidskole, MBA's, die JSE, die dollar, die olieprys, mediese fonds, maatskappye, non-profit organisaties, lewensversekering, besigheidssysteme, rekenaarsysteme, filosofie, wêreldbeskouings. Kuiper het gesê, there is not a square inch in this whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry mine. Imagine dit, gelowiges. Imagine dat hierdie groot God wat gesag het, wat verhewe is, wat skep, wat net sê, wat so almagtig is, dat hy vir jou as 'n kind van die Here innooi met 3 eenvoudige woorde: kom volg my. Kom volg my. Kom boots my naam. Kom wees 'n disipel van my, van niks anders nie. Wees ek is God. Jy volg my. Jy stap achter my aan, jy word vernuwe na my beeld, meer en meer en meer. Jy leef vir my, en as jy vir my leef, dan leef jy vir jou hoogste doel. As jy my gehoorsaam, dan is jy gehoorsaam, en dan vind jy jou doel in die lewe. Ons is toch vir hom gemaakt, nee. Ons is gemaakt vir sy plesier. Wat 'n amazing voorreg. So daarom, gelowiges, is hierdie ontdekking, hierdie disipline, hierdie ritme,
focus dan nou van ontdekking. So belangrik. Weet jy, jy sal in hierdie ewigheid nooit ophou om vir God te kan ontdek nie. Hy is so groot en elke nou en dan, dan wys hy vir ons iets van sy almag, van 'n nuwe ontdekking wat gemaak is. Nee. Hy wys vir ons sy almag as daar 'n teenmiddel gebring word vir een van haar siekte of ding. Nee, dit laat my baie dink aan daai nesting dolls. Weet, en dit is wat hierdie dissipline doen. As jy hom ooppak, is daar nog 'n poppie binne. En as jy hom ooppak, is daar nog iets binne. En nog iets, en nog iets, en nog iets. Jy sal so baie van die Here ontdek oor 'n spesifieke saak, nee. Meer as 51 keer van die wêreldrekord is, in elk geval, vir nesting dolls. Kan jy dit dink? Dat jy die ontdekkingstog om God te ontdek, vir wie hy is, nie kan uitput nie. En dis juist ook om God vir ons, deur in alle deel wat hy gedoen het, vir ons sy gees gegee het, so dat sy gees vir ons kan help om hom te ontdek. En te sê, maar groei en word meer na my beeld vernuwe. Weet, so hierdie ontdekkingsreis om God meer te erken, jylle, dis nie maar net 'n verstandoefening nie. Dis nie maar net 'n akademiese proses nie. Elke nuwe openbaring van God, wat jy agterkom, moet ons tot 'n dieper begrip lei van wie hy is. Met praktiese implikasies. En dit moet soos 'n bom in jou lewe val en dit moet alles heroriënteer en verander. So deel van hierdie reis, gelowige, is om kennis toe te pas en te sê, maar ek leef absoluut vir 'n gehoor van een. Die enigste God, die wat gesag het, nee, wat van altyd af bestaan, wat skep, wat onderhou, wat lief is, ag my waardevol. Genoeg om hom te volg. En dit wat die gelowige is, is die ritme van ontdekking. So, hoe kan jy, en dalk moet jy vir hierdie vraag vra, hoe beïnvloed hierdie wete my? Dit wat ek nou van die Here ontdek het, in my Bybelstudie wat ek gelees het, of in my skrifgedeelte wat ek gelees het, of in die oordeeling wat ek gehoor het. Wat se lewensverandering vra hierdie gedeelte van my, van dit wat ek nou van God ontdek het? Want ons is ook na God se beeld. Ons is na God se beeld geskape. Nee, ons reflekteer sy karakter. So as ek vir God sien, as ek vir Jesus sien en die Gees maak iets in my wakker, hoe verander dit my lewe? Dat ek moet aanpas, ek moet breek met sekere dinge en sekere dinge moet agterlaat. En ek dink 'n baie praktiese manier om te onthou wat jy geleer het van die Here is om notas te maak, op jou foon dalk notas te maak van wat jy ontdek van hom, wat jy lees in die Bybel, of 'n joernaal te hou, baie mense hou joernaal ook, en dan kan jy terug gaan daarna, en gaan kyk, maar wat het ek geleer, wat het ek ontdek van God, en hoe kan ek vernuwe word, na sy beeld, hoe kan ek daai karakter uitleef, wat God wil ek moet uitleef, in my lewe. Volgende week, kyk ons na deel 2, van hierdie dissipline van ontdekking, en dan gaan dit meer oor Jesus se menswording, wat beteken dat hy mens geword het, wat ontdek ons daarvan, en hoe spreek dit my lewe aan? Maar dit is volgende week. En kom ons maak net vir vandag eers klaar met dit wat ons hierso gesê het. Amen. En ons Vader, Here, dankie dat ons U kan ontdek. Dankie dat U U woord vir ons gegee het. En dat maak nie saak hoeveel keer ons om deurlees, maak nie saak hoeveel keer ons 'n teks hoor, is altyd iets nuuts wat ons leer van U nie. Here, maar baie keer as ons net so van U leer, dan besef ons dat ons nie altyd die nodige veranderinge maak om aan te pas by dit wat ons geleer het nie. Dat daai gedeelte ons konfronteer en sê, maar wat se gewoond is, moet ek begin en wat moet ek ophou doen? Here, daarom kom bid ek vandag vir elke gelowige, elke disipel van U, wat agter hierdie Jesus Christus aanloop, wat so groot is, wat ons vandag gehoor het, wat net vandag altyd af bestaan en wat gesag het oor alles, bid ek dat ons hierdie fokus, hierdie ritme van ontdekking sal doen, dat ons dit sal navolg, dat ons U sal volg en dat ons dit wat ons hoor en leer van U, dat ons dit sal ons eie maak en sal deel maak van ons lewe. Vader, ek bid vandag vir die gemeente, dat ons 'n disipelmakende gemeente sal word, wat op ons harte en op ons moue die evangelie het en dit dra en dat ons dit sal deel met mense met wie ons in verhoudings is. Dat ons hulle ook die opgewondenheid sal leer van wie Jesus is en dat daar alle misverstande en alle prent en beelde wat daaroor om bestaan, dat ons dit uit die weg sal ruim, sodat ons tot 'n nuwe verstand kan kom van wie U is en hoe groot U is, hoe almagtig U is. Here, ons is vandag net weer verwonderd
met die grootheid en die goedheid. En daarom Vader, as ons vandag dit hoor, dan bid ek dat ons hele lewe vandag, hierdie week, hierdie jaar, die eeuwe wat kom, dat een groot loflied sal wees, waarin ons nie anders kan as om die naam groot te maak vir wie hy is nie. Dat ons sal sê, Here, hier is my, neem my lewe, laat dit hier. Dat ons sal gelyk word na die beeld. Verander ons, dat ons soos klein in die hande sal wees. Ek bid dit toe vir die gemeente, Vader. Ek bid dat jy ons sal seën, dat jy ons sal wysheid gee oor hoe om gemeente te wees, oor hoe om mekaar te dien, hoe om vir mekaar lief te wees, hoe om, ja, as gelowige saam te staan en vir mekaar te sorg. Vader, ons sê dankie dat ons kan afskuif na level 2 toe. Dankie dat ons meer vryheid het in dit. Ons sien ook jy genade daar en ons sê vir dankie daarvoor. Geef ons wysheid oor hoe om kerk te wees ook in hierdie tyd. Wanneer ons met mekaar moet kom en hoe ons moet maak. Here, en dan kom bid ons dat u al die kere wat ons so teen die sonde, wat ons dink dat daar dinge belangriker is vir ons as u, dat u ons sal vergewe en dat ons weer op niets sal fokus, dat u ons Here verlosser is. Ons bid hierdie dinge in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, nadat ek die seën van die Here uitgespreek het, gaan daar die bord verskyn vir die kollektes. Jy kan gerus kyk daarvoor. Baie dankie dat ons kan staalkwank ook op u gee, op hierdie beurt, of op ons beurt weer, met die fonds wat inkom in die gemeente, deel ons het uitweer aan mense wat het nodig het, wat die groot behoefte daarin het. So vandag, groet ek jou in die naam van Jesus Christus, en daarom ook dan die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met elkeen wees en bly. Amen.